Nee, een eimer niet. Een ladder, een suimer. En hij was glad niet schoon op een plantenbureau. Om mensen nooit daar was hij gauw gewend. Maria was platzak, zonder geld. Hij heeft altijd plantjes gehad. Nooit zo'n dit een rechte heer betaald. Hij zou geld gaan zieren, brood gaan staan, een vrucht of vlees voor iemand opgebaard. Maar dit klinkt nou geen held, Ashoki. Iemand wat steel is ons geen held. Hij mag ons niet kost wat zonder geld. Ek stem so. Steel is taboe. Al gap sy iets deur middel van aboe. Maar hier is een dief met een verskil. Hij steel niet kost omdat hij recht wil. Hij steel van diegene met baie geld. En wanneer hij steel, is dit zonder geweld. Hij deel aan die arme mensen uit. En die arme stel was voor hem een makkelijke besluit. Vertel eens meer, Shaki. Vertel eens meer van Ladder. En wie is? Ja, vertel eens meer van ons held, een Ladder. Caravan camels roam, where you wander among every culture and tongue. It's chaotic, but hey, it's home. When the wind's from the east and the sun's from the west and the sand in the glass is white, come on down, stop on by, hop a carpet and fly to another Arabian night. With a cardamom cluttered stalls, you can smell every spice while you haggle the price of the silks and the satin shawls. Oh, the music that plays as you move through a maze in the haze of your pure delight. You are caught in a dance, you are lost in the trance of another Arabian night. Good way, Arabian night.
My liewe Gawamie, dis mos nog geen manier waarop mense kliënt behandel nie. Ek moet mooi blind vrou met my lappie en net hier uitstaan.
Waar is nou lappie wat ek net nou gehad het? Wat dink jy doen jou? Wie gee jou die reg om? Vertrou my. En Jasmine was nog altijd zoveel nonsens. Hou jullie mij van die gekselten! Wie of wat heb jullie aan mij afsmeer? Dit is die laatste keer wanneer ik mijn oren voor jullie al kan uitleer. Maar wat heeft ze dan gedaan hierdie keer? Wat heeft zij gedaan? Kan jy nie bepaal? Hierdie man vra my, so te ewe, wat het sy gedoen? Vra my liewe, wat het sy nie gedoen nie? Nou maar goed, Prins Abdullah, wat het sy dan nie gedoen nie? On my was gesê dat sy gaaf is. En is sy nie? Sy is om 'n skof soos 'n buffel. En wat van die belofte dat sy 'n mooi jonge prinses is? En is sy nie? Ek sal liever sê dat sy soos 'n arme, vuil kerkmeis lyk. Kom geloof van die mark af. Verbeel jou baba, 'n prinses wat op die vuil markplein rondloop. My verhoei! Kerkmeis. En hoe ja, wat van die versekering dat sy sag en goed gemaneerd is? Maar dit was sy toch sekerlik? Sy het ook op so hard soos 'n klip. En goed gemaneerd, goed vir niks. Ek is bitter jammer sonder, maar julle vang my nie so nie. Kom baba! Genade, wat gaan jy doen, my liewe soldaat? Dalk was jy nog altyd reg, Jafar. Dalk het ek Jasmine te veel bederf en te veel keer haar eie keuses laat maak. Dalk is dit tyd dat ek die beste besluite namens haar moet maak. Vader, u het my laat roep. Ag, Jasmyntjie. Arme Prins Abdullah is so verskrik. Wat het jy vir die man gesê om so om te krap? Ek het hom nie die waarheid vertel, Vader. As hy met my wil trou, sal hy moet weet dat ons twee gelyk sal wees. Ek sal nie toelaat dat hy vir my sê wat ek moet doen nie. Hoekom moet ek trou? Hoekom kan ek myself my eie koninkryk regeer nie? Jasmine,
Jy weet wat die reël sê. En jy weet toch ook hulle sê die reëls is gemaak om te breek? Die reël breek. As ek met iemand moet trou wat ek nie lief het nie, dan wil ek nie meer prinses wees nie. Dit is nie waarom dit gaan nie, Jasmijntjie. Ek gaan nie meer oor 100 jaar leef nie. En wie gaan dan aan jou kyk, as ek nie daar is jou nie? Ek kan op jouself kyk, dankie. Jasmine, dis nou genoeg. As jy nie binnenkort van trou praat, dan kies ek self vir jou man. En nou het ek klaar gepraat. Tyd vir ons plannetjies om in werking te kom, Jago. Plannetjies, plannetjies, ons bak mooi plannetjies en pannetjies. Dan gaan we hier die plannetjies met sy weet. Zodat niemand weet wat daar gebruik nie. Onrechtvaardig, Raja. Die lewe is so onrechtvaardig. Kom weer, prinses. Dit gaan nie helpen om te ontstel. Ontstel? Kom ek vertel vir jou van ontstel. My hele lewe lang word ek in hierdie koninkryk opgesluit. Net om jou en Almie te sê van my nuwe man se besluite. Lyk nou vir jou soos iemand wat gaan terugstaan en kyk hoe iemand haar koninkryk regeer. Dink so daaraan, prinses. Ten minste is dit 'n mooi gevangenis. Min mense kan mooi aantrek in 'n gevangenis. Dit is die belangrikste punt van alles. Om mooi te wees en om ryk te wees beteken nie jy is gelukkig nie. So wat wil gee om my eie lewe te leef? Om liefde te vind. Om my volle verstaan. I know the world.
jy tog doen jou gebeurte? Staan net uit my pad uit. Ek sê tog duidelik hier. Neem die sleutel van die skat. Soek iemand wat 'n rowwe diamant is. Net hy kan die sleutel in die slot dra. En die toverlampie het die skat geslaan. Maar dit praat ons, dis nie van u. Nie is ons geen rowwe diamant. Wel, 'n rowwe stuk hout, maar blik. Die sag op wat, dus, wat ons steeds weer van u. Hoor, blik. Sal jy jou stop dan? Ek probeer dink. Rowwe diamant. Waar het ek al die woord op die mark by gehoor? Oor, vader, jy sal jy het my sê, al bid ek sy naam met jou uit. En toe het ek al in die hande van 'n vrugtesmas gesien. Sy is beeldskoon. Ek het wel gesê om my te vertrou. Ek ontmoet haar vanaand weer, om haar arm aan vir haar terug te gee. Haar moeder het dit blykbaar vir haar gegee. Sy gaan so bly wees om my armband weer te sien. Hoop jy sy gaan bly wees om jou of die armband weer te sien? Stop net daar, jy skyn van die aarde! Wat sien ek in jou hande? Is dit ook Prinses Jasmine se gesteelde armband? Ja nou, sy het gesê sy soek die kop van die hoek geskink word nie. Ja en nee, hier is nie die tipe skyn waar saam met die pad speel nie, hoor. Prinses Jasmine. Jy maak 'n fout, ou maat. Hy het nie gesteel nie. Hy het... Ek maak geen fout nie. Maar jy kan 'n groter fout maak as jy nie met my kom nie, Lette. Kom. Nee, nie jy. Sê aan hierdie vlei rot om hier te bly. Goed, goed. Ek sal maak soos jy sê. Ek soek nie moeilikheid nie, asseblief. Kom kry my in my kamer oor 'n uur en as jy daar is, kan jy vir my kom soek. Abu sal jou wel laat weet as daar moeilikheid is. Nou goed. Kom ons kom vir jou. Ek weet dat jy 'n geheim talent. Noem jy steel 'n geheim talent? Dit is 'n eerste. Ander noem my sommer net 'n dief. Dink jy wat doen met die binne koninkryk? Nou luister, dit is heel eenvoudig wat jy moet doen. Vanaand, as dit donker is en nie voor dit nie, vat jy daardie sleutels. OK? Stap dan maar langs die vrugteverkopers se standjie, sal jy ook daardie skatkis sien. En ek sal sorg dat dit daar is. Sluit die kis oop en haal die toverlampie uit. Wat aan niks, wat aan niks. Hoe ja. Voor ek vergeet, jy mag aan niks anders vat nie. Jy maak die kus oop, haal die lampie uit, maak die kus toe en bring die lampie vir my. Punt. So maklik soos dit. Wag 'n bietjie. Wat kry ek hier uit? Pakslaag, uitvrappe, pakslaag. En ruil vir die jou kleiner gins. Slik jou goeie woordjie by Prinses Jasmine. Lyk my ek het dit gedoen. Dit klink nie na 'n dom plan nie. So jy sê, want as dit donker is, sê ek ek is oop. Haal die lamp uit. Bring die lamp en die sleutel vir jou. En dis al. Jy praat hopeloos te veel, mannetjie. Doen net die klein bietjie wat ek jou gevra het. Ek sal jou goed beloon. 1, 2, 3, kap dit af, kap dit af. Nou, wat een van die zetels staan op die kus op sy. Wie maak my wakker in die tyd van die nacht? Dis ek, Aladdin. Aladdin, sê jy. Die rowwe diamant van Agrabah. Laat my asseblief toe om iets binne die kus te kry.
Nee, Abu, jy het geweet ons mag aan niks anders vat nie. Nou is die kus toe. Ek hoop want dis die regte lamp nie. Hy is net so stommerig. Ek weet in elk geval nie wat spesiaal van dis so 'n stok ou lamp nie. Jy weet nie wie ek is nie. Ek is jou droom wat waar geword het. Ek is die genie. En jy, kom my daar die lampie uit. Nee, jy weet, ek kom ons eintlik daar van Mauritius. Hallo, natuurlik kom ek hier die lampie uit. En dit maak jou my meester, dis kry jy nie een nie, hoor nie, nie, sal ek geloof nie, maar nie twee nie, maar een volle drie wense, gratis pas allemaal hala verniet. En jy het of my drie wense vir? Ach, boring, en ek het gedink en daar die lampie was ek verveeld. Kom toe die pin, grootseun. Daar is soveel wat ek wil doen, nadat ek weer buite is. Jy bedoel, ek kan van enigiets wens wat vir my hart begeer. Dis reg. Jy wens en ek gee dit vir jou. Wat is jou naam nou weer? Aladdin. Nice. Jy gee toch sekerlik nie om as ek jou El noem nie. Of hoe? Maar luister El. Terwyl jy daar die wensluisie van jou opstel sal ek slang so vir 'n bietjie lig te vermaak, hoor?
vertel. Wat sê jy? Kom ons doen nou julle simsalabim ding. Maar wag eens weer. Wat saam met hierdie lamp kom groot verantwoordelikheid. So, kom ons drap gou deur hierdie reëls wat ek hier het. So, reël nommer 1. Ek kan iemand doodmaak nie en ook nie opwek uit die dood nie. Okay. Dis baie groot om daai te doen. Reël nommer 2. Ek kan nie iemand verlief maak op iemand anders nie. As jy weet wat ek bedoel. En reël nommer 3. Jy kan nie wens vir meer wens nie. Jy het net 3, dis hoekom dit reël nommer 3 is. Okay, het jy dit? Goed so, ek verstaan. 3 wense, waar begin een mens? Jeannie, waarvoor zou jij gewens het? Sjoe, niemand het me al daar die vraag gevra nie. Maar, as ek moet kies, vryheid. Niks anders as om vry te wees en nie weer in daar die rammelkas hoef te lewe nie. Weet jy hoe moeilik is dit om jou een neusgat in daar die klein opening te kry? As ek dit nie doen, verspoor ek. Ek sal dit doen. Ek sal my eerste 2 wense maak en dan wens vir jou vryheid. Ook al hy daar sakkie, nie so gauw met hy lewe nog dis nie. Maar, gooi my eerste wens. Wel, daar is hierdie meisje. Al het jy nie geluister nie, luister, daar is geen manier om meesters te kry om hierdie ons te onthou. En dit is reël nommer 2. Ja, dat het hem nou. Reël nommer 2. En dit is, ek kan iemand verlief maak op iemand anders nie. Maar Jeannie, as jy al gesien het, sy verstaan. Sy slim, beeldskoon, van binnen en buiten. As ek wil hee, sy moet my raak sien, dan... Wacht een bykie. Jeannie, kan jy my verander in een prins? Nou maak jou wens, Lennon. Jeannie, ek weet dat jy my in een prins sal verander. Oeh, hou vast, El. Hierdie verandering gaan een wip voor het wees. Jy mag nie alleen maak te gaan nie. Maar ek was nie alleen nie. Dat was hierdie jong man, sy naam is Aladdin. Aladdin is niks van die verlede, prinses. Daar die dief sal jy nooit weer praat. Lyk dit al bekend, prinses? Is my armband. En Aladdin het nie gesteel nie, hy was my held. Hy het my gehaald. Dis die jammer dat ek hoor eers gaai van prinses. U weet ons, ek het van alles, en ek bedoel alles in gelig word wat in Agrabah gebeur. Dis nou te laat vir Aladdin. Te laat? Wat bedoel jy dus te laat? Aladdin het vir ons van vroeg die doodstraf gekry. Ek kan die wel genoeg dat hy een vinnige, pijnloose dood was. Hoe durf jy? Hy is onskuldig! Jafar, hierdie is onaanvaardbaar. Van nou af sal slechts ek en ek alleen besluit hoe oortreders in my koninkryk gestraf gaan. Ja, en aangesien ek ons moet trou, sal dit die eerste ding wees wat ek gaan doen. Jou uit die koninkryk uitskop. Jasmine, dis onnodig. Kalmeer toch. You're gonna love this guy, Prince Ali, fabulous.
Van Abad. Ek het van ver af gereis om vir u te vra of ek met u dogter mag trou. Maar dis wonderlike nuus. Welkom in Agrabah. As ek dalk iets mag bydra, Prins Ali van Abonba. Ek het vir Prinses Jasmine baie gehoor en ek kan u beloof dat u nie die tipe man is waarna sy soek. Werklik? Ek dink nou net sal so slim is van my om raad te volg van iemand wat eers my naam kan reg uitspreek. Hoe dit julle oor my vra of ek 'n koei is wat opgevuil word. Jesus. Prins Ali van Ababa. Dink jy regtig ek moet met u trou omdat u aantreklik is en geld het? In daardie geval. Stel ek voor dat u terugkom op wanneer ek kom. En wat sou my sirkus ek saam? Prins Ali. Verskoon tog my dogter. Sy sal net nou beter voel. Ek stel voor dat u hier oornag. Môre lyk alles beter. Jafar sal gereelings gaan tref vir die kamers om gereed gemaak te word. Natuurlik, u majesteit. Jeannie, word wakker, Jeannie. Ek benodig jou, Jeannie. Hallo. Hallo, Jeannie! Ek is nooit ver nie, meester. Maar toch, jy moet uit die lamp uitspring. Ach, come on, Al. Een grap is een grap, maar regte waar. Probeer jy nou hier die lijk met sy six-pack en alles en daar die Jeannie eie lamp die in is, hè? Maak haar genoeg gelag, mens vond nie iemand met gewisprobleme nie. Wat er wens, kan ek vandag vir jou laat waar word. Hoe moet jy geweet ek of iets wens? Ach, come on! Top, top! Hallo? Ja, so bedink, jy gaan een paar milliepunte daarvoor nodig, as jy nie besef, die enigste rede hoe iemand een genie sal soek, is om een wens te vervul nie, hè? Want kom, anders wil ek mee doen. Word waar. Genie, hy het groot probleme. Ek sal meer so'n prins moet probeer word. Ach, fantasties! Kom
oorskyk gehou. Na al hierdie moeite om jou opgetof te kry, voel jy dat jy nog steeds nie genoeg prins en hierdie are van jou het nie. Nou, hoe nou? Ek gaan nie trou nie. Ek is siek en sal op voor om in die huwelik in te word. Maar prinses, jy weet jy ek gee nie om nie. Ek is nie te koop nie en ek gaan beslis nie dat die pierewaaier prins my oortuig om om te trou nie. Dis uiteindelijk, alleen, saam met prinses van my drome. Spaar die asem, prins alleen. Asseblief, prinses, gee my net 'n oomblik om te verduidelik. Wag maar. Maar jy is ons. Aladdin. Die held van die man. Het ek al ooit jou gesê hoe beeldskoon jy is, prinses? Ek kan nie wees, droom ek. Kom ons maak ons oë toe. En verbeel ons, dat daar niemand anders behalwe ons is nie. Jy, prinses van my drome, kom saam met my. Onthou, vertrou my. Jafar het gesê, geen stalletjie sal meer op die markplein geduld word.
En so is Jafar en sy geveerde vriend Iago met almal se geld voort. As Jackie kom kyk gou. Jafar het alles op die mark gevaar, help. Selfs as bietjie kos is gevat. Iago het ons dan te pas tentjie ook gevat. Vrees nie, my liewe kinders. Aladdin is Agrippa se held, onthou? En 'n held soos hy is altyd aan sy volgelinge getrou. Kasim is nou na Aladdin op pad. En kyk maar net. Sodra Aladdin van Jafar se bose planne hoor, gaan hy glad nie nonsens vat. Kom gou, kom. In die volgende oomblik doen ons Jafar 'n groot sak oop. Ek beveel almal om geld daarin te gooi. Kan jy glo Aladdin? As hulle nie wou nie, het Jafar se soldate hulle in die tronk gegooi. Maar waar is almal nou? Wie wil nou iets verkoop as jy vader geld ontvang? Jy het 'n punt, weet my vriend. Wat gaan ons doen, Aladdin? Almal gaan doodgaan van die honger as ons niks verkoop nie. Los daai probleempie vir my, Kasim. Ek het vir 'n blink plan. Al wat jy nou net gaan moet doen is my gou alleen los sodat die plan kan beraam. Goed so, ek weet waar my plan is. Genie, ek weet ek het nie meer lank nodig nie. Genie, waar is jy? Hallo? Genie? Kasim, ek het sorry, ek kan nie maar anders. Ek weet nie wie hierdie Kasim is nie, maar sy klink mooi. Wat er vir iets moet ek nou weer vir jou maak? Ons het groot planne. En so, liewe vriende, het ons Aladdin sy genie gebruik. Hy het sy tweede wens gebruik om Agrippa weer soos tevore te laat lyk. Maar eers het hy vir Kasim nodig om vir hom 'n taakie te verrig. Kasim moet vir Jafar en Iago gaan kry. En kyk maar net. Binnekort is Jafar nie meer so vry. Los my man. Wat is dit nou? Lyk dit vir jou ek het veel te sin niks tot dit te veel, Aladdin? Jy beter 'n baie goeie rede hê om ons hiernatoe te laat kom. Die man het dink as ek kan kom, my kind moet sê wat te doen. Tot sy weer ja. Genie, laat my vens vir my waar word. Hallo, Twitchy. Noem my sommer Sylvester die kat. Dit kan net met. Inderdaad, ek is so blou soos 'n maandag vir 4 warm Vrydag. Het ek al ooit genoem dat ek 'n groot liefde het vir hom? Vol vleis. Ja, dit is niks so lekker as 'n sappige boutjie of 'n vlerkie wat lekker vars is vir my kole nie, hè? Jy is die genie wat 'n legend by my gesteel het. Ag, ja, dis net maar 'n nadeel van gewild wees. Almal soek my lyf. Nou is dit my. Soos dit hoor. Nou is ek die baas. As ek sê spring, sê jy, hoe hoog meester? Nou, hoe dan? Meester. Watter wens kan ek vir u waarmaak, meester? Ek wil bevrees word. Ek wil almal bang maak. Sjoe, sal se olifant, meester. Almal moet bang wees vir my. As mense net my naam hoor, wil hulle gaan wegkruip. Ek dink sommer ek moet vir my nuwe naam ook. Hoe en nou al soek jy 'n lang naam, meester? Nee. Dorf, kragtig en magtig.
Jy het gevra en dan en jy sal ontvang, meester. Magtig, kragtig en kort. 'N baie kort naam. En glo my, meester, selfs 'n olifant sal vir u bang wees. Ja, nou beter jy daar die lampie vry, hoor. Oké, okay, wat het sopas gebeur? Ach, my liewe vriend El, kom ons sê maar net, ek het besluit om my twee meesterse wense een bietjie saam te voeg en hulle saam haar te laat raak. Bedankie! Holy moly! Kassie, wat het gebeur? Jy het jouself voordoen hierdie keer. Maar daar is nog een ding wat ek wil vra. Een guns. Ah, gunsies, gunsies, oh my word. Okay, well, bring it on, my dit. Ek wens vir jou vryheid om my beste vriend te word. Meester, so las kan nie geneem word, maar eindig. Vat hierdie magiese stof. Gooi dit om my te bevry, want so iets kan ek nie self doen nie. Jazz.